meetkunde graad 10. So ons is besig met die parallelogramme gewees en in die parallelogram het jy vier stellings wat jy op moet kan leer om te bewys die goed wat jy weet. So jy sê nie vir my as ek vir jou sê bewys dat die teenoorgestelde sy gelyk is. As die teenoorgestelde sy gelyk is, is dit 'n parallelogram, nie? Jy moet dit kan bewys. OK? Jy weet dit, maar jy moet dit kan bewys. Nou is daar helemaal iets niets en vreemds vir jou. Die volgende stelling word genoem die middelpuntstelling. Nou, ietsiekie wat jy asseblief vir my moet onthou in meetkunde, wanneer jy besig is met meetkunde, gaan ek dit die hele tyd vir jou sê, daar's goed wat jy gegee word en daar's goed wat jy self aflei. Dit wat gegee is, is gewoonlik in potlood nou, ek het nou die potlood hier nie. So alles wat nou in rooi is, is gegee. Maar dan is daar sekere goed wat jy aflei. So ek leer nou vandag die goed wat jy kan aflei. So in die eerste plek, ek sien nie 'n parallelogram nie. Jy het parallelogram? Die middelpuntstelling gaan oor 'n driehoek. Daar moet 'n driehoek wees. En daar moet sekere goed gebeur. Wat gebeur hierson? Daar's 'n lyn hier somewhere in die middel van die driehoek wat getrek is, maar hy's nie net getrek nie, hy moet parallel wees aan die derde sy as jy nou so wil praat. Kom ons praat van 1, 2, 3 sye van 'n driehoek. Twee van hulle word verbind deur 'n lyn wat parallel aan die derde sy gaan wees. So, daar's nou baie woorde daarbey betrokke, maar daar's een lyn getrek wat ewewydig is aan hierdie onderste lyn. En dan is dit meer spesifiek, is nie net ewewydig enige plek nie, soos hierso byvoorbeeld nie. Nee, hy moet iets doen aan hierdie kant. Wat doen hy aan hierdie kant? Hy halveer hom. As dit gebeur, dat hier 'n lyn ewewydig is aan hierdie een sy wat uit die middelpunt van hierdie sy uitkom, dan sal hy iets baie spesifiek doen en dit wat hy doen, gaan ek nou in kleur aandui. Dit wat hy doen is wat? Hy halveer op die ander kant. Nou die hele lang storie is dat 'n lyn wat ewewydig is aan een sy van 'n driehoek uit die middelpunt. Of kom ons kyk om anders te net so dat jy ook 'n idee kan kry hoe dis 'n papapaai te werk hier. Kom ons sê as jy nou weet van een sy van 'n driehoek wat 'n ander sy halveer. Dan sit dit al bietjie makliker Afrikaans. Sal wat doen? So wat's gegee? Hy is ewewydig aan een van die sye, dis 'n mystical ander lyntjie wat kom in die driehoekie en hy is ewewydig aan 'n sy, maar hy is ook 'n ander sy wat hy halveer. Dan sal hy wat doen? Sal die derde sy ook halveer. Waar kom ek aan die sye? Hy is ewewydig aan een van die sye. Hy halveer een van die ander sye, dan moet hy die derde ene ook halveer. Van wie is drie goed wat hier gebeur? Die twee rooi goed wat gebeur is, hy kom hier uit die middelpunt uit en hy gaan halveer. Ek gaan ewewydig wees, dan sal hy wat gebeur? Dan sal daai sy ook halveer word. Dis 'n feit. Dis 'n stelling. Dis 'n meetkundige stelling soos die binnehoeke van 'n driehoek wat 180 is, is dit 'n stelling. So hierdie klein wiskunde om daai te sê is as AD gelyk is aan DB en DE is ewewydig aan BC, dan sal afgelei, dan sal wat? AE en BC gelyk wees. En jou rede, hoef jy genadig dit nie al hierdie woorde elke keer te skryf nie. Jy hoef net te sê middelpuntstelling. Want hierdie noem ons dan die middelpuntstelling. Nou daar's 'n klein stukkie wat nog bykom wat nie altyd gevra word nie. Maar die klein stukkie wat bykom, gaan ek sommer in rooi hierso skryf. Die derde sy wat gehalveer is, gaan ook DE gaan die helfte van BC wees. Wat beteken dit? DE sal helfte so lank soos BC wees. So sê nou maar dit was 5 cm. Dan wat is X? 3,5. Hoekom? Ook. Middelpunt. Stelling, dit is deel van hom. Dit is nie altyd gevra nie, altyd deel van die oplossing nie, want dit is nie nodig nie, maar dit sal altyd so wees.
Want as hy daar ewewydig is, sal hy nie ewe lank kan wees nie. Is met my, want die tyd kan ons heel wel korter as hierdie ene wees. Maar die verwantskap tussen hulle is al helfte van hom wees. Alright, nou die omgekeerde hiervan. Vertel jy vir my wat so omgekeerd aan dit. As ek sê hier is die omgekeerde. Dis klaar half, half en half. So wat sal ons aflei, sê jy? Ons sal aflei is parallel aan BC, stem my saam. En hierdie klein stukkie dingetjie gaan ook by hom van toepassing wees. As hierdie 20 cm is, sal X 10 cm wees. Dis wat die middelpunt stelling sê. Maar nou moet jy kyk by die verskil. En wat gaan jy vir my sê vir 'n rede? Jy gaan al twee van hulle net sê, dis die middelpunt stelling. So hierdie ene sê as AD gelyk is aan BB en AE gelyk is aan EC, as al twee stukke gehalveer is, dan sal jy aflei dat DE ewewydig is aan BC en ook dat DE die helfte is. Kan ek dit andersom stel? Dat BC is twee keer so lank soos DE, want jy moet mos jou beskinne brein kaggel draai. Is dit dieselfde beginsel as wat ek gebruik het nie? As DE dan die helfte van BC is, dan is BC mos? Twee keer. Twee keer DE, maak het sin? Dan sit ek weer een keer my rede uit my middelpunt stelling. En jy kan dit maar so afkort om te sê, die rede is dan dit. Nou as ek hom nou lang wil gaan uitskryf het, soos hierdie ene, en ek sê vir jou, hoorie, voltooi vir my die volgende. As ek 'n lyn aan een sy van 'n driehoek ewewydig trek en daai lyn halveer een van die ander sye, wat sal hy met die derde sy doen? Vang jy? Dis nie presies woord vir woord wat op hierdie bord staan nie, jy moet vang wat hier aangaan. So wat sal ek hier sê? Daai lyn was nie ewewydig nie. Ek sal sê die lyn wat twee wat die middelpunte, kom ek sê so, wat die middelpunte van twee sye van 'n driehoek verbind. Maak dit sin wat ek vir jou daar op die kaart sê? Hierdie lyn DE wil ek sê, hy is die lyn wat die middelpunte van twee van die sye verbind. Hierdie is die middelpunt van een van die sye. Hierdie is die middelpunt van die ander sye. So daai lyn verbind hulle twee. Maak dit wat ek hier in Afrikaans geskryf het vir jou sin. So die lyn wat uit daai twee middelpunte, kon ek nie iets anders gesê nie. Lyn van die een se halvering na die ander een se halvering. Jy moet dit mooi praat dat normale mense daai Afrikaans kan verstaan. Dan sit ek kyk. Maar as hy uit die middelpunte uitkom, wat sal hy dan doen? Sal ewewydig wees aan die derde sy. Jy sê nou met my, ons is besig om met heeltyd oor drie sye te praat. So as hier nou 'n lyn uit twee van die sye se halveerpunte uitkom, gaan hy die derde sy ewewydig wees. En ook daai lyn gaan dan helfte van die derde sy wees. Helfte die lengte wees, helfte van die afstand wees, kan ek probeer 'n paar sinonieme vir jou kry. Jy's nie 'n papegaai nie, maar dis die basis van die hele stelling. Reg. Kyk, lekker voorbeeld sommetjie mense nou. Hoeveel van hulle moet ek doen voordat ek weet wat hier aangaan? Baie. I don't think so. Of jy weet dit of jy weet dit nie, want dis net een ding wat jy moet weet. As jy hom so kyk, dan sien jy mos nou nie parallelogramme byvoorbeeld nie. Hier's net een ding wat jy kan raak sien en dit is die middelpuntstelling. Hoe lyk die middelpuntstelling? 'N driehoek. Nou as ek hierdie driehoek nou so op sy kant gedraai het, gaan jy nog steeds geweet dat dis die middelpuntstelling. Ja, ek hoop so. Jy het mos insig. Is hier genoeg inligting? Ja. Ek moes vir jou nog byvoorbeeld gesê het 4-4. Dan was dit genoeg inligting. Want hy moet die een sy halveer en half daai ander sy ewewydig moet, dan kan ek dit sê. Wat ewer ek ook al wou gesê. Al wat ek wil sê is hy hoef nie regop te staan nie. Ek kan skeef gedraai wat ewer wees, maar ek moet vir jou genoeg inligting gee. Wat sy inligting het ek hier? Die feit dat die sye halveer is, een sy. Een ander sy is ewewydig, dan sal hierdie een ook al veer. Nou as dit so is, dan sal daai x ons nou gelyk wees aan 6. 6.
En wat weet jy van hy? Juffrou, dis 10. Fantasties, hoeveel punt het jy? Niks anders nie, rede. Ok. Niks punte, jy is helemaal reg, maar as ek vir 2 punte gegee het, 1 vir die 6 en 1 vir die rede, en 1 vir die 10 en 1 vir die rede, die 2 het 4 gehad. Jy moet vir my al die inligting gee. So met ander woorde, ek gaan nou sê, dat x is gelijk aan 6 as gevolg van? Middelpuntstelling. Het voel so laf, nee. Moet nie dat het jou laf moet nie, die laf geef jou punt. Kan dit afkom? Net soos ek om te doen het, ja. M. Nie net M nie. I is gelijk aan 10, want is ook die middelpuntstelling. Wat sê die volledige middelpuntstelling vir my? Dat as ek een lijn nie beweilig het, en hy kom daar in die helfte uit, sal hy helfte, hy sal helfte van hom wees, of hy sal dubbel van hom wees. Ek moet nou net nie sê, as hy 10 is, hy is 5 nie, want dis nou net laf. Ok, lekker makkelijk, 4 punte, maar dit kan gebeur, vir al is hy nou graad 11 en 12 toe gaan, gee hulle nie meer 2 punte vir so 1 ding nie, hulle gee 1. En dan is daar 1 enkele punt, net as hy die antwoord en die rede reg het, kry jy 1 punt. Antwoord en die rede reg het, kry jy 1 punt. Soos jy net vir my gesê het, 6 en 10, het jy 0. In die geval. Jy is nou in graad 10, so in die begin ons nogal redelijk baie punte vir jou. 1 vir die 6, 1 vir die rede, 1 vir die 10 en 1 vir die rede. Maar as ek kom op een vraag waar ek moet besluit, ek kan met die minder punte gee, dan gebeur dit gewoonlik. Ek gee 1 punt as jy alles reg. Dus die rede nie reg is, ek krijg glad nie een punt, al het jy 6 en al het jy 10. So maak seker die rede is reg. En dan net so bykie om het interessant te maak, ek heb ons maar eie ding nie uitgedink. En ek vraag vir jou, krijg vir my al die onbekendes, idees. M. M is 30? Nee. Ek stem saam met jou, M is 30. Hoekom? Ach. Is jy seker is 30? Sorry, ek het Dis 7,5 kan hy 7,5 wees? Ja. Hoekom kan hy nie breker wees nie? Dis hoekom ek hom so ingesit het. So hy sal 7,5 wees of 7,5 wees, as hy wil 15 of 2 ook is, is ook alraai. Jy kan hom direct dan gaan skryf. So jy gaan vir my sê, M is gelijk aan 7,5 of 7,5? In jou rede? Is jy seker is die middelpuntstelling? Is al genoeg goed gegee? Ja. Daai was half 4. Daar is ewe, weide. Wat gaan we hier aan? So dan hebben we huis ook net so langs as hier die ene, die stikkie gaan op 1 streepie wees. So eindelijk is daar 2 streepies precies ewe, lang gebeur het altyd. Dat daar al 4 gelijk is, hier kon bijvoorbeeld 20 gewees het, as jy wel. Dit hoef nie al 4 te wees. So daar stikkie kan ook gelijk wees aan my kaart. Nog een ding? X is 4. X1 is 40, hoekom? Ja, want dis glad geniks met die nieuwe werk te doen nie, dis ouwe werk. Die feit dat... Al, sê skerkel, ek binnige driehoek, gaan jy dit nie maak. Hoeke teenoor gelijk is, hy dis reg of dis nie? So met ander woorde, X is gelijk aan 40, want dit is hoeke teenoor gelijk aan sye, nie sye teenoor gelyke hoeke nie, en vooral nie gelykbenige driehoek nie. Dis nie die regte rede nie, daar is 1 regte rede. Jy is gelykbenige driehoek in die matriek vraag stel, trek ons my streep al deur. Alright, dit is een gelykbenige driehoek, maar dis nie die rede nie. Die rede is, as hy gelykbenig is, sal die hoeke teenoor die gelyke sye ewe lang wees. So ek is happy. Nou, as al so baie hier goeders is om te doen, dan begin ek hier vir myself sê, ok, ek het klaar M, ek het klaar X, wat kort ek nog, en waar gaan ek het kry? A, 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 X, B, A, A, speel. Kom, is A, 40. Ja? Ek vroeg, jy kan A, wil jy, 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 as jy nog A, kan jy, as jy nog A, daar is hy, nie 40 nie. Hier is 40 en 40, so daar is? Hoekom? Wat jy vroeg, kan ook van die lewe, van die lewe. En as hy 100 is, gaan A ook 100 wees, want jy is helemaal recht, dit geef jou verwisselende hoeken, maar al die moet daar staan. As jy net vir my sê A is 100, het jy 4 punte weggesmijt. En jy is nog meer rede daarby. So wat moet jy eerst vir my sê? Dat hoek A, ek nie as jy alfabetletterkie bygehaad, nie, so jy moet dan al hoek A noem, en as het brief, hoek het een kapiekie op, en hy is een hoofletter.
daai klein letters gebruik ek want hulle het die klein letters gebruik. Maar as ek praat van 'n hoek, dan praat ek van hoek C met 'n kappietjie. En hoek D met 'n kappietjie is hoofletters, reg? So hoek A is 100 en my rede is binne hoeke van 'n driehoek is 180 grade. Wat se drie? En daai klein stukkie daar. Maar ek het dit nodig om uit te kom by dit wil sê klein a moet ook 100 wees. Hoekom? Want dit is vir wisselende hoeke jy jou punte. Ja, ek kan. Jy moet sê watter sy is, Barra. Ja, jy het goed geleer in graad 9. Jy kry nie die punt vir wisselende hoeke as jy net vir my sê AB is ewewydig aan JD. Dis net 'n lawwe punt om weg te smyt as jy dit nie geskryf het nie. Maar kon jy nie gesê AC nie? AB. Natuurlik. Dis die lyn verlenging van mekaar. Jy kan enige ding daar geskryf het. AC is reg. So ek het nou vir A, wat sort ons nog julle? En hy sal die hoek kry. Hoekom is hy so lank? Ek het nou baie lank. Ja. Ek het gesê ek koop 'n regte lyn. Want ek sien al eers 'n verhoek. Daai keer, ja. En dan het ek dit gesê kalwe binne hoeke. OK, dis 100% reg, jy het 'n ekstra stapie. Jy kan direk sê hulle is wat se hoeke? Ooreenkomstige hoeke. Hy het gesê reguit lyn 140, 140 short 40 en 180 hy kom met ko binne hoeke. Maar hoe jy dit ook al doen, jy gaan kry 40. Of jy nou ko binne hoeke gehad het, maar dan moet jy dit skryf. Jy sê dis 140 want dit is 'n reguit lyn. En dan moet jy sê dis 40 van 'n skoop binne hoeke wat supplementêr is. So as ek direk gaan en ek sê maar hoor die y is dieselfde as x wat 40 is, is dit oor 'n ooreenkomstige hoeke is. En nou wil ek dit nie eers amper vir jou noem nie want nou raak jy te lui. Omdat dit nou net daar gestaan het, hoef ek dit nie meer hier te skryf nie, maar dit het nie nou net daar gestaan nie. Daai sy is ewewydig, dit het niks te doen met hierdie ene nie. Jy moet vir my sê B, E en C. CD wat ewewydig is. So wil dit vir jou noem. As jy twee keer dieselfde ewewydige lyne gebruik het so na mekaar, maar dit is nie hier nie. Dan kan jy dit weggelos het, maar ek wil dit nie vir jou noem nie. Elke keer as jy skryf 'n wisselende hoek oor 'n komstige hoek of ko binne hoek, dan skryf jy daai sterkie daar, by dan gaan jy nie foute maak en punte wegsmy nie. Reg?